Belarus te verarma en hulle hele nomasman en elke medewerker wat hierdie feite voorberei en beplan en vandag aan my doen. Hy helse groot dankie, geluk en hande klap te gee. Ladies and gentlemen, this needs planning. Dames en heren, dit gebeur nie net sommer nie. Lourens, jy is inderdaad vir ons boere 'n bitter groot leier. Jy is 'n trendsetter, jy is 'n pacesetter. You are a leader. Thank you for your leadership. Kom ons gee vir hulle baie erkenning. Dames en heren, ek het so paar ikone wat ek nie wil uitlig vandag.
verskoon my vir die tyd, maar ons moet dit doen, ons vergeet ons ikone. En dis mense wat in lang in die bedryf kom, ons vergeet waar genetika vastgelê word en hoe dit ontwikkel word. Iemand moet dit vastlê. En ek wil vir u hulle skag nie, meneer Jan van Sail, een van ons grootste Brahmaanboere in Suid-Afrika, Jan, Irma, Gideon, dankie dat julle hier is, oor jare ongelooflik 85. Ek wil daai geen in die Brahmaan bring. As ek 'n Brahmaan kry, so oud geword het jy nog so lank, is ongelooflik. Kom ons gee 'n bietjie hierdie ikone. Hande klap, hou net 'n bietjie vas, hier's nog een. Daai oomie met daai agter sit vir Dawie skryf van 1974 of 75. As hy met 'n span boere saam met 'n Paulie groep Amerika toe om te gaan Brahmaan koop. Sy Brahmaan se naam is Brahmaan. Om Dawie. Dankie. Jy's 'n ikoon, jy's 'n stigter, jy's 'n beginner van die Brahmaan bedryf hier in die Bosveld gewees met jou besproeiing ook. Jy's 'n absolute pionier vir ons hier gewees. Dankie aan hierdie ikone wat hierso is. Ek het nog 'n naam wat ek wil noem, meneer Linde Duplessy van Rot. Linde, dankie. Julle is grondleggers van hierdie bedryf en dankie dat julle lees vandag dat ons kan voortbou op dit wat julle begin het. Ons gee julle 'n lekker hande klap. Dan het een spesiale ou, een van die beste rugby agterspelers seker wat ons land gehad het, Roan Kommering, dankie dat jy hier is, dankie dat jy Brahmaan boer is, dankie dat ons mee kan besig het. Ek weet jy gaan net so goed met hierdie Brahmaan boer as wat jy rugby gespeel het. Dankie Roan. Dames en heren, ons het nie vandag Brahmaan beeste vir julle nie. We have a God, Brahmaan kettle for you in Suid. Het een leerstelling met. Ons het Brahmaan genetica. Wat is die verskil? Ek vraag net vir 'n jong man, weet jy wat is genetica? Hy sê vir my oor, en hy help so 'n bietjie babbels, en ek sien hy sien mooi by nie. Ek sê, kom ek verduidelik vir jou wat is genetica. As jy twee manspersone vat, Bakkies Botha en Kasper de Vries, en jy gee vir hulle twee identiese tweeling vroue, en jy sê vir hulle, trou met die vroue, ek kom na 21 jaar terug, dan gaan ek 'n rugby slot wil kies in julle twee uit. En toe ek dit begin sê, toe begin hierdie jong man se ligte aangaan in hom. Waar gaan jy 'n rugby slot kies? Hy sê ook by Bakkies Botha. Ek sê, waar gaan jy 'n humoristiese spanskaper kies? En hy was met 'n Vries. Hy sê ook by Versaag ek genetika. Dames en heren, dis wat ons vandag bied hierso. Ons bied vir die Brahmaan genetika aan. Daar's 'n groot verskil en ek dink die beeste gaan vanself praat vandag. Ek wil 'n paar senior burgers persoonlik bedank vandag. En ek dink om 80 jaar oud te word in die lewe, kan ons ons Hemelse Vader baie dankie sê en ons ook baie dankie vir die wonderlike dag wat met hier gekom het. Eerstens om Ben van Reis van my buurman, 84 jaar oud. Om Ben was hy, steek uit jou hand op. Baie dankie dat jy hier so is. Kom Luana na beskaf nie, 85. Kom Dawie Snyman, daar sit hy, is my persoonlike oom, 86. Kom Boeta dit besie, 81. Kom ons gee vir hierdie senior burgers, wat die moed het om na Brahmaan veilig te kom, uit belangstelling en loyaliteit, 'n lekker hande aan, 'n harde hande aan, baie dankie. Dames en heren, ek gaan nog maar afsluit. Iemand wat ek in die wandelgange van hierdie wêreld hardloop, as ek sê van die wêreld, ons het op verskillende plekke, verskillende vorms, dan hoor ek die mense sê vir my, of vraag vir my, Laurens, het jy vir my, wil jy lekker bulle? Hulle vraag nie vir my, dat ek net die beste bulle nie, of dat my hulle vraag vir my, jy vir my, wil jy lekker bulle? Om Willie Becker het hierdie skoot van 39 jaar gedeel. Louma Boerdery het die skoot oorgevat in Februarie 2019. Wat 'n ongelooflike mens met ongelooflike kwaliteite. Afgesien van die hoë standaard Brahmaan wat hy gedeel het, wil ek vir u sê dat ek hoor in my oor as ek hoor hoe die mense van Willie Becker wil ek agterna te gaan sit ek en dink, hoekom, en ek het vir so paar mense gevra, hoekom
Hoekom sit jy nou by die kerk? Hy sê nou iets. Ek weet nie. Hy het 'n indruk gemaak op my. Om wil hy is weer besorg oor my as kliënt was die wees. Ek kan met gerusheid by hom wees. Hy luister na my probleem. En ek beveel hom van my kant af. Sê dames en here, toe ek om wil hy se wees oorvat, was om wil hy meer bekommerd oor my as oor die pynte. Sy kommunikasie met my nou nog uit 'n loyaliteitsoogpunt, uit 'n integriteitsoogpunt, is ongelooflik. Om wil hy sê om weer belang of ek tevrede is. Sy laaste, my laaste kop op die plaas, wil hy weet of ek tevrede is. Is die beeste alraai? Hy was die hele tyd bekommerd oor my as mens. En toe maak ek vir my sin dat kliënte in die raam met hulle sê, dis om wil hy lekker binne. Dames en here, namens my en my medegroepers hiersou, wil ek vir u vra vandag, kom ons wees bykrikkers in die Brahmanbedryf. Kom ons speel nie net beeste nie, maar kom ons wees bykrikkers van ons kliënte. Kom ons wees bykrikkers van ons kliënte hanteer. En ek gaan so ver as moontlik dit probeer om u as u werkstuk in die beeste koop. Kom wil u, ek gaan poog om 50% van jou te wees. Jy het aan die Mari is die koning wat nooit vergeet sal word. Jy het absoluut, absoluut een grondslag as mens wat hy saam met jou kan maak. Jou naam loop saam met die prachtige beeste. En ek wil, as het lijk van hulle, wil ek vir jou een volle plaat verkenning oorhandig vandag. Nie dat jy moet net op die Brahmane nie. Maar as jy aan daai plan dink en hang aan jou kantoor, dan moet jy onthou wat dink die mense van jou. En dit is net goeie vir die Willie. Daai is 'n Willie Becker. Echo wat hardloop oor hierdie land. Intussen kom Brahmane mense wat ek opgetel het oor die 5 jaar, wat jy baie meer trots kan wees. Amper as jou meester, alhoewel ons ongelooflik trots is op hom. Vir my was dit 'n geweldige aanpassing om hierdie hoë standaard van Willie, hierdie kudde verder te vat. Ek het geweet, hy stil, maar ek het geweet ek nie iets skeefgetrap nie, om Willie gaan vir my vat. Om Willie, dit was 'n groot voorreg om jou besigheid te dien. Dis 'n groot verlies om jou as 'n pa uit hierdie bedryf te sien, maar ek weet een van hierdie goeie bulle uitstekend vaar op jou Beefmasters, jy kan dit probeer, en ek sien uitdaging as jy dit gaan probeer. Ons vraag vir Irma en Reet om die goue plaat te dien en oor te handig van Willie en Tannie Marie. Baie dankie, dames en here, geef hulle lekker hande toe. Her Maria en Naas van die Flankwoord of Herbia stoel en dan
daai invloed van die donker en swart program maar baie gelukkig. Van ons se kant af is dit nou weer terug en weer na die tegniese kant van wat ons hier besig is. Ons het in die week al van mekaar gesê, die hoekkatalogus wat julle in julle hande het, is 'n fyn proses, is 'n volledige katalogus en dit gebeur nie oornag nie. Dit is 'n toneel van soetelers wat hulle werk deur die jaar doen, wat prestasie nou gesê toepas en seker maak dat die hulle van die verantwoording kom. En daarom is hoeveel waardes wat binne in die boek is, waardevol en dit is betekenisvol en dit het op die einde van die dag ekonomiese waarde. As jy byvoorbeeld sou kyk na steek jou hand op, skree aan of trek jou klere uit, dan ons dit nou kan sien en hoor.
Almal tevrede, dankie. I also repeat the salutation. Ladies and gentlemen, I am so much dear to you and to write with myself for one of the bits for us, thanking the bits, make a mistake. Ladies and gentlemen, we're thanking the bits of knocking down a little. In that case, we will resell that money again. In the case where we knock it down, the two different bars, it happens a lot. And I've got somebody there, the bits for us, got somebody in another place. We open the bit between the last two bars, and only they can compete in the buying of that money. If there is any disagreement, ladies and gentlemen, or misunderstanding about this, please indicate to us now. Everybody happy? I'm all the freedom by a dollar. Now is again done by a dollar. Ons gebruik meerkant online. Vandaag as ons online platform. Die dieren, dames en heren, het insitprijzen. Die van hier wat al deel geneemt op online. Jullie verstaan dat ik werk. Die insitprijs op die koopverse, dames en heren, is 18.000. Op die drachtige vrouwelijke dieren, 20.000. Die koeien kan als 25.000 en die binnen 35.000. Die bondinkrementen gaan als volg geloof. En overigens die scherms, dop dames en heren, die sal sien in die kan. Na die insitprijs, dames en heren, is 2.000 en 3.000 op het. In ander woorde, dit gaan wees 18, 20, 22, 25, 28, 30, 32, 35, 38, 40, 42, 45, 50, 55, 60, die bonde word van 50 af tot by 90, 5000 rand later. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. Van 90 tot by 200.000 rand, dames en heren, is 10.000 rand later. 900, 110, 120, 130, 140, tot by 200, oor 200, weer 220, 230, 250, 300, 320, 350, 400, tot by 400. Enig iets wat oor 400 gaan, 50.000 rand lotte, as enig iets meer gaan, as 900.000, 100.000 rand lotte. I also explain this range. The input prices, ladies and gentlemen, are there is 18,000, pregnant females, 20,000, cows and cows, 35,000, bulls, 35,000. Put increments runs, including 3,000 put increments from 18, ladies and gentlemen, to 50, from 50 to 100, and 5,000 put increments from 100, from 90 to 200, 10,000 put increments, and again, from 200 to 400, ladies and gentlemen, 20 and 30,000 put increments, and over 400, ladies and gentlemen, 50,000 put increments. If there's any misunderstanding about this too, please indicate to us now. We do this because, ladies and gentlemen, we're working with a program online. The guy sitting in front of his computer pushing a button for the next bit. And that's how the increments goes up. Dames en heren, ons gebruik die online platform en daarom, dames en heren, wil ons doen. We've done that for the last 10 years, so the last 10 jaar, dames en heren, it's the future of the business. Dames en heren, dis die toekomst om dit gaan werk. As daar enige vraag is, in verband met enige iets, geef jy die kans om die vraag te vraag. Wat betref die dieren op die veiling of die voorkomst? If there's any questions, ladies and gentlemen, concerning some of the animals on sale, or about the terms and conditions, we give you the opportunity to ask those questions now. Everybody happy and safe. Allemaal tevrede. Groot as op die laaste avond nog wel. Wie duidelijk, wie dat ons nu kan sien, daar is potters die hele saal vol. Dames en heren, ons wil jy hoe die dieren trek, wat jy wil hê. Groot as op die, wie duidelijk, as jy nie seker is nie, stop ons daar. Meer kan nie my online, as jy dat probeer het, stop, skreeu. As dit is, dus Johan sê, wie maak met die kaart, dames en heren, is makkelijker. Julle kan sê hoe ver ons van julle af is en hoe ons moet op en concentreer om jou allemaal te sien. Ladies and gentlemen, please be clear, please be that we can see you. It's very important that you go back home happy. Ladies and gentlemen, with the animals that you have wanted to buy today. If you're not sure, stop us immediately. Judge Bouvet, welcome all.
mooie mense dit te sien. Kom ons sê dit dan. Alere aan die Here. Want ons kry dit is van God. Dankie vir jou gesondheid vandag. Dames en here, ladies and gentlemen. It's sale time. Dis veilingstyd, dames en here. Die eerste lot wat ooit verkoop sal word op die very best. Die one en die swartste gesamentlike veiling. Ladies and gentlemen, hier is my logo. Logo my young, thank you for your wife. Six.
baie mooi deel van is 24:33:37 in Melkbos 4, middelbosdag, dames en heren, van HVR 17:08:04. Yo yo, and look at y'all. Mooi, dames en heren, een goeie, enough.
Vader skat, alle mense is 67 en kampioen, dames en heren, die is daar 92-5. Ander heren, sluitleiding dat mense, dames en heren, en aan die moederskap, EBM 526. EBM is 45 en 52. Dames en heren, sy is in 3-1. Kijk net mooi, 4 maanden weer gedraagd dat dames en heren van Mr. Bella. En daar is sy teen die meer, dames en heren, die bal daar met al die linde. Hier is iets besonders, dames en heren, sy is een skilwenner. Dwars deur Suid-Afrika, sy is land, sy is vrouwelijk, sy is besonders. En haar verskaf, praat vir haar. Ze kan met sê, ladies and gentlemen, the
te maak ons maar op hy nou. Ons nie baie, maar ons nie baie. Ja! Exceptional, 'n top deel, baie dames en here, kyk 'n bietjie mooi 3
offer a sacrificial Lord, number of things in some sudden right now. Everybody,
hart ek die baie maar net die baie alter. Ek sê dat please never be by maar net die baie en ek die baie baie en ek sê 5000. Yes. Out to me at the back there, but it's only down there. Out to me, but it's only down there. Now it's all right to go. Out to me, but it's only down there. Dames en heren, daar is vandaag
'n klomp van sy nageslag op die vyand. Ek sal hulle elke keer vir julle sê en ek gaan dit benadruk. Hy is dik, hy is lief, hy is maklik, hy is gebalanseerd. Ladies and gentlemen, this is a specimen par excellence of Brahman Guru. Here's an opportunity to acquire one of the best in the industry. Don't miss out on a proven sampan. Ladies and gentlemen, we offer you on Speedfield, Maddox 17228. And here's an opportunity today, ladies and gentlemen, look here at 42 online.